Goeiedag allemaal, ek is Gert Erasmus, deel van die programontwikkelingsspan by Helpende Hand op geestelike vlak saam met Dr. Elsja Herman. Daar is twee belangrike dinge wat ons altyd moet onthou. Die eerste is, as jy nie weet van waar af jy kom nie, dan weet jy ook nie waarheen jy gaan nie. En dit is van toepassing op ons geestelike pitkos en geestelike vlak waaruit ons elkeen as gelowige moet leef. Die tweede belangrike ding wat ons altyd moet onthou is, as jy nik vir niks staan nie, sal jy vir alles val. En ek wil dit weer herhaal. As jy vir niks staan nie, op geestelike vlak sal jy vir alles val. En juist vanuit hierdie belangrike oogpunt, gaan kyk ons van Helpende Hand se kant af op gemeenskapsontwikkeling op 'n holistiese manier. Ons gaan kyk op kultuur, fokus in op werk, en dan in die laaste plek op geestelike vlak. Ons het 'n kursus ontwikkel in samenwerking met Begrond, deel van die Christelike Instituut vir Grondslagstudies, en dit is in wese hoe die boekie ook lyk. Ons hand in sy hand. Daar is verskillende temas wat ons behandel in hierdie boekie, as het gaan oor geestelike verryking en geestelike pitkos, soos wie is my God? Wie aanbid ek waarlik? Hoe praat God met my? Hoe lees ek my Bybel? Volg gerus Helpende Hand se sosiale media elke woensdag saam met my, waar ons geestelike pitkos gebaseer op elke hoofstuk met jou gaan deel. Hou ons gerus dop vir meer inligting of besoek die skakel hieronder op jou skerm.